Tion Tron, hy is ook van AMS Hayden. Tion, ek het nog jou naam daar op die spanlys gesoek en jou nommer. Toe sien ek jy's alweer van die veld af. Wat het daar aangegaan? Net 10 sekondes op die veld gewees, geel kaart, hoë tackle. My skuld, hy het 'n bietjie gedip in die tackle nie, maar dis nou maar een van daai dinge, is maar besering van die sport, né? Ek hoor daar's natuurlik 'n boete daaraan verbonde en dit is dat jy volgende jaar twee wedstryde op die lug gaan moet plaas. Ons maak dit 4. Daar's hy, dis 'n baie mooi belofte. Tion, wat is jou indrukke rondom 'n betrokkenheid van die privaat sektor of die korporatiewe sektor op gemeenskapsvlak en om wedstryde van hierdie aard nie net in 'n beeldsendings na buite toe te bring nie, maar ook om fisies daarbey betrokke te wees? Dis vir my so lekker om te sien hoe, want natuurlik van die spelers werk vir ons en hoe hulle groei in hulle loopbane en hoe hulle groei in hulle rugbyloopbane, dit maak net so groot verskil en dis lekker om daai groei te sien in die spelers en om die groei te sien as mense, hoe hulle volwasse raak as mens en ook in hulle loopbane en ook in hulle rugbyloopbane. Dit is fantasties om daai 'n Baie belangrike aspek wat jy daar aanraak, daardie persoonlike groei. Dit is vir elkeen nie net belangrik om iemand te wees of om 'n bydrae tot iets te lewer nie, maar ook dat dit raak gesien word en dat dit persoonlike groei meebring. Baie dankie vir jou insette en jou bydrae. Sterkte vir die res van die jaar. Baie baie dankie ook.